Goedemiddag, good afternoon, of is het dan nog half uur voordat het middag is? So, good morning, good afternoon, shalom, salam, namaste, and a very good day. It is Monday, and has prompted a very special update, which everybody has been asking me for regarding the matter of Groblersdal. Baie goeiemôre op hierdie maandag. Ek hoop dat u week 'n baie geseënde week sal wees. Maar ons is deur soveel mense gevra oor waar ons op hierdie oomblik staan met Groblersdal, die kwessie van Groblersdal en wat daar aangaan. En ek het toe besluit dit is belangrik om met u te praat, to keep you updated, because there is seemingly the opinion that the United Independent Movement made a statement, I did, about Groblersdal, and that since that day, that the United Independent Movement, and more specifically Neil de Beer, myself, have not been involved, have not been kept updated, and in actual fact that we are not doing anything further. Daar is mense wat glo dat ons laasweek opgestaan het as 'n politieke party om 'n opinie te lig oor die onregmatigheid wat plaasvind met die polisie. Ek sê weer eens oor een spesifieke saak, nie die saak van die twee personeellede of eienaars van 'n sekuriteitsmaatskappy nie. Dit is 'n strafregtelike saak wat op hierdie oomblik gebeur. The matter about the two members of a security firm that are currently being charged with various charges is not currently on the subject matter which I am addressing. That matter is an ongoing and will be an ongoing court dispute and court matter. In other words, in legal terms, it is sub judice. The matter I am addressing very clearly, baie duidelik, is die, in my opinie, geweld, die onregmatige gebruik van geweld, om 'n jong man met die naam van François, van 'n groep die bitter einder is, om hom fisies aan te rand, van meer as 8 lede, van die polisie en metropolisie, nadat hy duidelik op die grond geplaas is, en dat hulle hom onder beheer gehad het. Ek sê dit sodat ons duidelik kan wees hoekom ek op hierdie oomblik 'n belangstelling toon, my stem op hierdie oomblik op 'n publieke grondslag gee. I'm very clear. The fact that they are certain, not all, certain police officers and law enforcement that in public had to take one individual to the ground and then physically abuse him by standing on his head and kicking him several times. Nou ek is baie duidelik dat ons met Devin Hofmeyer dieselfde dag geskakel het, want ek ken hom en ek ag hom as 'n vriend. Ons het al baie keer gepraat. Die saak gaan definitief nie oor wie is skuldig en wie is onskuldig in die proses van die hof nie. It has got nothing to do with the court process. It has got to do with police and state abuse of your right to freedom of association, constitutionally, your right to freedom of speech, and your right to protest. Now, the same thing happened a week later in Phoenix, KwaZulu-Natal. And this time it wasn't a white Afrikaner man, but it was a Indian South African community who also got abused. So for those people who say, I'm just coming up for the white people, die boere, you are so bloody wrong. You are naive, and at sometimes I must declare you idiotic. Idioties, lapse of IQ, intelligence. It's not so. I'll put it clear, the United Independent Movement will never make a matter
a race issue, we will make it a human issue. A South African issue. Not a white, black, Indian colored issue. That's exactly what our party rejects. We do not take a color. We do not take a race. We do not take that into consideration when we've got to speak about the upholding or the abuse of law. Are we clear? This is it. Last week, Groblersdal, and then Phoenix. Groblersdal issue of Francois is standing to the right of protest. How matter it not? But till the point where he was protesting, to the point where he was saying, we have the right to march, we have agreed to march, we are going to protest, he was correct according to the Constitution. The most prime apex law is the Constitution. Jy hoef nie 'n prokureur te wees nie, jy kan net gaan en vir jou 'n kopie kry van die Konstitusie. Dan moet jy hom lees, né? The right of freedom of speech was guaranteed under the law. The right to public protest under the law. The right of association under the law. But it seems that when you do follow the Constitution to the right of, we are being marginalized and oppressed. Maar is vir my vreemd dat daar sekere mannetjies in rooi jelly tot pakke ronddonder soos hulle wil. Dan is daar nie 'n verkose reg om hulle te intimideer nie. That is weird to me. That is unacceptable to me. That is unpalatable to me. And it is in my conscience not to allow it. Wat op hierdie oomblik met Francois, ek ken hom nie, ek weet van hom, sekere mense sê hulle ken hom, sekere mense, hulle is nie, hulle ken hom nie, maar hulle praat namens hom. Jou moer, man. Hoor jy? Jou moer. Francois ken vir Francois. So ek fokus op daai man, nie oor wat hy gedoen het nie, nie oor wat hy wil doen nie, en nie wat hy gedoen het nie, maar ek gaan nie hier kan sit en toelaat, in my opinie, toelaat, dat 'n man protesteer vir sy geloof, sy missie, en dan word hy so behandel, en dan nie borg gegee word. En dan uitsluitlik, snaaks, dat die minister van Justisie, die minister van polisie, Bekkie, stoeltjie, parteertafeltjie, Cele, dat hulle in Groblersdal aankom. Snaaks nie. Weird. That the Minister of Justice, Ramola, the Minister of Police, go to such a small little town for such a small case. Wat soek julle daar? Well, I'll tell you what I think, and I might be wrong. Allegedly. Lekker woordlyn, nee. Allegedly. You went there to sit in that court to intimidate a magistrate. I don't know. I'm just questioning. Het julle daar gaan sit in 'n magistraatslandroshof om voor 'n magistraat te landros te sit en vir hom te herinner wie's baas en wie's klas? Can you imagine sitting in a magistrate's court in a small town called Groblersdal, and your boss, sis boss, is sitting and looking at you? That's not justice. That's not law. That's not freedom. That's not equality according to law. Ek sien nie dat die minister van Justisie en die minister van Polisie, Justisie-Polisie, dat hulle so vinnig gery het met hulle 96 karre.
om te gaan sit in die hof toe hulle praat oor kiel de bo, kiel de fame. Hulle het nie verskriklik hulle BMX-5 met ligte en guns die stof laat klap om soontoe te gaan. Ek het nie gesien hoe hulle verskrikking van stofstrate en teerpaaie klap by Senekal nie. Hoekom Groblersdal? Wel, is maklik. Dis verkiesing. Dames en heren, die mense vra, hoekom is Neil de Beer nie in Groblersdal nie? Wel, is maklik. Elke party, elke groepie, elke individu wil weer eens daar wees, glad nie vir Franswyn, maar vir punte. Vir punte. Jy sien, dit maak nie saak, Suid-Afrika, dit maak nie saak wat ek doen nie. Gaan of nie gaan nie. Praat oor dit of nie praat nie. Jy gaan nooit reg wees nie. So ek het 'n besluit geneem dat indien wel hierdie ding aanhou en aanhou, sal ek Groblersdal toe gaan, sal ek intree. Ek moet. Maak nie saak wat ek kan bydra nie, né? Dit gaan nie oor punte nie. Jy behoort nou te weet, ek gee nie om oor punte nie. Ons het wat ons het. Dit gaan oor 'n jong man wat op hierdie oomblik sit, en hy sit nou al vir 2 weke, en hy kry nie sy regmatige borg nie. Nou hoor my, dis nie 'n rasse issue. Die mense maak dit, they making this a racial issue. South Africa, this is about right or wrong, above, under the law. Now, why am I talking about it? Want môre staan ek op vir 'n ander persoon, en dan sluit hulle my toe. Julle moet traai. Dit kan nie net gebeur nie, want daar is 'n wet. Daar's regtigheid. En ek sê vir u vandag, as ons dit verloor, as ons die justisie se gelykheid verloor in die land, is dit nag, dit is duister, dit is donker vir ons. Want as ons nie meer wet en orde vir gelykheid, en almal is gelyk onder die wet, bo die wet, jy's gelyk, as ons dit verloor in hierdie land, is hierdie land baie weer moer toe. Jammer, moer toe. We are depending on the independence of the judiciary. It's the only thing we can depend on, because we can't depend on parliament, we can't depend on these politicians, we can't depend anymore on democracy. We are begging, praying to defend the Constitution, because it is the only saving grace we have left. En daar kraak hy klaar. Hy kraak. It's busy splitting in half. Nou ek sit nog steeds hierso in Johannesburg. Ons bel mense. Ons het probeer uitreik na TV-wessels. Ek het vir Willem Petzer al voorheen ontmoet. Maak nie saak sy standpunt nie. Ek probeer uitreik na hom. Ek het nou al 'n paar keer ook vir Devin probeer kontak, maar hy vat ook nou spervuur. I see he is also now being attacked to be throttled. Ek het nie François se details nie. Die enigste ding wat ek kan doen is om hierso te sê, dit is nie reg nie. Ek is ongeveer 2 ure per pad weg van Groblersdal. Ek kan gaan, maar ek gaan nie soontoe gaan sodat Neil de Beer die nuus raak nie. Dan gaan ek nie. Dan sal ek maar doen wat ek nou probeer doen, en wat ek stilweg doen. Ja, ek doen dit stilweg. En die rede hoekom ek dit stilweg doen, is want ek wil nie aandag trek en weer gesê word, maar ek soek nou weer nuus nie. I don't do it for that. I get enough. So my message is that this man's rights
and the rights of the people that were brutally shot at, assaulted in Phoenix, that you get justice. People said, Neil, why are you not in Phoenix? Because 18 other parties now claimed it. They came and lied. They came and yapped. They came and spoke and said, but we'll solve this. Neil de Beer stood apart and said, if you want me, I'll come. Just like Brackenfell. Onthou julle? I went to Brackenfell. I stood there because people asked me, will you come to stand with us in Brackenfell? Ek is genooi Brackenfell toe. Dis hoekom ek hulle gaan staan het. Dis hoekom ons die jelly tots weggedryf het. Want mense het vir my gebel en gesê, sal jy asseblief kom? Jy gaan nie Groblersdal toe as jy nie genooi word. Jy gaan nie Groblersdal toe om jou neus in ander mense se sake te steek, terwyl hulle op die voorfront is, soos Willem, soos TV, soos Devin, soos die prokureurs, almal van hulle. As hulle werk doen, is ek reg. If they are doing their job, what am I going to go do there? Well, I'm just going to stand there and become a nuisance. I'm fighting the ANC to remove them. I'm fighting hard. But you can see it now in public. Maar as die mense vir my sê, Neil, ek is in Groblersdal, kan jy kom? Dan kom ek. Maar ek gaan nie soontoe en gaan maak nuus nie. Ek gaan nie soontoe om nog 4 aan te spoor nie. I'm not going to go there and incite more problems because apparently the world is now at Groblersdal. So my reach out, my uitreiking was na Willem, na TV, na Devin, na François se prokureur, na iemand om te sê, kan ek help? Is daar 'n moontlikheid? En al is ek net daar om weer te praat met die wêreld, want ek het 'n platform, dan sal ek gaan. Then I will go tomorrow. Maar ek gaan soontoe vir een doel. François. Nie François nie, François die mens, François die Suid-Afrikaner, François die protesteerder, François die mens met 'n beginsel, François 'n leier op sy eie gebied. Dis hoekom ek sal gaan. Maar mense, as jy nie iets daaromtrent kan doen nie, as jy nie iets kan doen vir François nie, wat gaan soek jy daar? What are you doing there? FaceTime. Hierdie live doen ek want ek is deur amper 140 mense gevra. Waar staan Neil nou by Groblersdal? En ek is hier. Ek staan by hulle. Ek staan nie by die ideologie nie, ek staan nie by die prinsip nie, ek staan by die mens. Want onderdruk een mens, dan onderdruk jy almal. Wurg demokrasie, wurg jy die land. Wurg een man, dan wurg jy almal. Dis 'n vleit. En vleit. Daai storie gaan uit. Hierdie ding raak weer 'n rasse. This is again becoming a racial issue. South Africa is not a racial issue. It's a democratic issue. It is the right of an individual to say, that's bad, that's wrong, that cannot be, no matter your ideology. And the United Independent Movement for 3 years now has never wavered to keep people accountable. No matter what. No matter what you protest against, be it any matter, global or domestic. You have that right. Jy het daai reg. And that's what I stand for. Vandag sal ek wag. Ek het nou boodskappe oral probeer stuur, dat iemand my asseblief kontak, dat hulle vir my 'n boodskap stuur, om te sê, het hulle my nodig? And if you need me, I'll come. I might not be able to do anything because I'm just a human. But I'm willing to put my voice, as small as it might be,
as insignificant you think it will be. But it's funny, in our latest analysis, 18 million people. 18 million people. Watch me and watch the UIM. Net oor die 18 miljoen. Dis amper 1/3 van die bevolking van Suid-Afrika. Stats don't lie. So hierdie klein partytjie, die UIM, ons het 'n stem. En op hierdie oomblik gee ek my stem vir die vryheid van François. Weereens, ek kan nie praat oor die ander saak. We are not going to move our principles just because we are scared. Ek is bang, nie bang nie. Ek vrees net die koms van God, sodat my saak met my God kan reg wees. Vir die res, ek bewe nie vir jou nie. Ek gaan nie vir jou bewe nie. Ek is al te veel geskiet en gesteek en gekap en gemoor in my lewe, nee, om nou te bewer en bewe vir jou. Wie ook al jy is. Almal gaan dood. Dit is die lewe. You will die because you are mortal. Come it today, come it tomorrow, or come it in a year, death comes. I've seen it. I am at peace that I am a person that has changed my life, that has changed my conscience. Al het dit laat gekom. But I am not going to sit here while a young man who at least had the balls, the guts to get up for what he believes in, and you are putting him in jail. Dan moet ons almal tronk toe. Nee? For if you do not have a cause that you are willing to die for, then why are you alive? Ons moet lyne trek. Ons moet lyne trek. Hierdie is 'n mooi land. Ons het net absolute kak bestuur. Nou kan jy maar by jou blok en sê, hy het gesê, ja, o ja, ek sê ander goed, erger by 'n braai. Jy ook. So verskoon maar die woord, hoor. Maar dit is louter 'n stront. Hierdie is nie reg nie. Dit sal nooit reg wees nie. So jy kan maar nou sit en sanik by jou kombuis, by jou braai, by jou ete, by jou preekse stoel in die kerk, maar jy dink en voel. Nou soos ek. Ons skree enough is enough. Tot hier toe en nie verder nie. Meneer die Poor, sit ek. Meneer die Poor, sit ek. En dan gaan die lewe weer aan môre. Ek is nou absoluut keelvol, gatvol, neusvol vir hierdie onderdrukking van mense. Soos daar mense is in Groblersdal, ek moet terugvlieg môre aand Kaap toe. Ek het raadsvergaderings en ek het my normale werk. Maar as ek môreoggend dou voordag Groblersdal toe moet ry en dan weer terugry, want dit is maar 2 ure van waar ek is bereid om dit te doen. Iemand moet my net laat weet. Someone must let me know. Maar verkieslik iemand in Groblersdal. Nie mense wat nie daar is nie, want as ek soontoe gaan, wil ek met iemand praat. Ek wil met iemand konfereer. Ek wil ten minste iets doen. Maar ek gaan, as julle my daar wil hê. Julle kan my inbox op Facebook. Julle kan my daar laat weet wat aangaan. My e-posadres direk is Neil, as daar van my admin mense hierso is. Ons admin kan jy dit miskien net vir die mense post. Ek sien nou net hierso, hier is 'n kontak, 'n selfoon, 'n WhatsApp, 064 507 9389. Ek sê weer, 064
507-9389, kan jy vir my daar kontak. My e-pos is Neil, N-E-I-L, dankie broer Josef, Neil, by uimsa.org, neil@uims.org, as daar enigiemand is in Groblersdal, en enige van die ander persone wat leiding daarvan, TV, Willem, Devin, François se prokureur se familie, as julle my wil kontak, daar is die selfoonnommer 064-507-9389, of neil@uimsa.org. As julle een van daai twee platforms kan gebruik, enigiemand wat in Groblersdal is, wat met my kan kontak as ek moet deurkom môre. You have the cell phone number, it's here, we will post it again and again. That's our WhatsApp, if someone can make contact with me. As iemand miskien TV hulle se nommers het, kan julle dit ook vir my op daai selfoonnommer stuur, of op my e-pos, Neil, N-E-I-L, by uimsa.org. Selfoon WhatsApp 064-507-9389. Ek het Willem Petsa se nommer. Ek plan nie vir Willem nie. Willem het sy eie ding wat hy doen. Maar as Willem hier is, of veral TV, kan hulle asseblief net probeer om my mense te kontak, want ek wil weet, as ek môre moet kom, sal ek graag voor die einde van vandag wil weet. Vanaand, kan nie sê waar nie, maar vanaand is ek op 'n TV-program. Dit is 'n surprise, ons sal maar na die tyd, of net voor die tyd as ek reg is, né? Sal ek vir julle laat weet, dit gaan baie interessant wees, goeie mens wat ek gaan sien op TV, sien uit. I'm looking forward to a surprise live television show tonight. Unfortunately, I can't tell you because I am the surprise, but we will let you know about what's going. Ek was ook vanoggend op Isak se program, en dit gaan ook uitgesaai word later. We stand with you, no matter who you are. If you're a South African, then you're one of us. Then you are truly one of us. And that's important. We'll stand with you. Where we are needed, we will be. We must be very clear in conclusion that we are not taking every member of the police and scratching them under the same feather. That's not true. I think by now every police officer in this country knows that we stand, the UIM fights for them. But we cannot allow a small group of people with a vigilante attitude in the police to become the lapdog and Rottweiler of the state. We've had enough of that. Ons kan nie dat 'n klein groepie wat die helde van hierdie land van die polisie op hierdie oomblik totaal vrot maak nie. Sekerlik SAPS, julle stem nie saam hiermee nie. Ek weet wat gebeur. Ek was mos nou klaar daar. Adrenalien, frenzy, groepgenot. As jy 'n ou kan moer, as jy hom kan bliksem, as jy hom kan vat. Ek weet daar soos 'n klomp haie wat bloed ruik. Nee, ek was al daar. Ek het dit al baie gesien. Ek was al self daar. Ek verstaan dit. Dit maak dit nie reg nie. It doesn't make it right. You are supposed to be disciplined. Not even to talk why it takes 8 officers to subdue an arrest of 1 man. There's definitely something wrong with your training. Want ek kan jou platvat. Nee? There's a lot to change in this country. Hopefully, after the elections this year, there will be a new Minister of Police. And I hope that that Minister of Police will chop out the bad roots, will reaffirm law and order, will take this country back to zero tolerance, but will ensure dat al staan jy in pis teen 'n Weiberkriet,
of jy gooi jou toppie uit, dan gaan jy barsou maat. Ons gaan terug om skoon te maak. Ons gaan terugkom waar wet en orde by elke huis, elke plot, elke blok gaan terugkom. Zero tolerance moet gewys word, maar daar moet ook respek wees vir die mense van die land. Met ander woorde, ek onthou die dae as 'n geel van, 'n geel Valiant, 'n geel Land Rover om 'n hoek kom. Al het jy niks gedoen nie, gaan sit jy maar op jou gat of jy gaan binne in die huis. Ja, jy kan maar nou stry. Of jy nou saamgestem het of nie. Daar was respek. You feared the police, not because they were going to insult or just assault you. You feared them because you know if you did something wrong, they are going to take you to task. Klaar. Jy het nie gewaag om in die publiek te staan en pie teen 'n publieke muur nie. Jy is op jou moer gegee. Dit is nie 'n rassistiese ding nie. Dis net nie aanvaarbaar nie. So nou gaan ek vir julle duidelik sê, nee, ek soek nie apartheid terug nie, want ek het dan daarteen beklip. Nee, ek praat van wet en orde. Nee. Waar daar respek was vir die polisie, omdat die polisie hulle werk gedoen het. Hierdie ding waar ons die spesiale eenhede toegemaak het, ek hoop die nuwe minister van polisie sal die ou stelsel van moord en roof, SANAP, die kindereenheid, dat daai minister daai eenhede weer sal terugbring. Dat ons weer 'n polisiemag het, waar forensies darm poeier het, om vingerafdrukke te vat, en nie Johnson's baby powder hulle self moet koop nie. Waar die radio's van 'n polisieman werk. Waar orde moet wees en waar 'n polisiebeampte darm nie so dik is, dat hy nie 'n ander man kan uithardloop oor 'n Weiberkriek muur nie, want deesdae lyk dit vir my, hulle word gebou om deur die muur te moer, nie oor die muur te moer nie. Verandering kom. Change is coming. And if it needs to start at Groblersdal, Phoenix, then so be it. Baie dankie vir julle tyd. Baie dankie vir wie julle is. Dankie dat julle my altyd ondersteun, en as julle dit nie doen nie, ten minste luister julle en gee vir my daai kans. Thank you for giving me the opportunity to update you where we are, where we stand on matters every single minute of the day. Thank you for that. Doe my asseblief 'n guns, as jy nou die 212 mense is wat na my luister, kan julle asseblief hierdie knoppie druk, soveel as moontlik nou, want dit maak die algoritme verskriklik groter, as jy die like button nou net kan druk asseblief. Druk hom asseblief vir my hart, want dit verander ons verspreiding van hierdie video. Kan jy ook asseblief hierdie video, as jy met my saamstem, kan jy asseblief dit nou share en forward vir almal. Steek hom uit dat dit mal is, sodat ons hierdie boodskap net kan uitkry, want dit is belangrik. We are asking you to please share this video, like it as much as what we can, so that it can be spread all over the place. Ons staan by ons mense. Ek wil vir Steve Hofmeyer, ek wil vir Steve sê baie dankie vir vanoggend. Steve, ons het nog nie altyd by dieselfde vuur gesit nie, maar as een ding wat ek nie gaan sê nie, en dit as jy, en dit is, as jy dit net sal aanvaar, baie dankie vir die erkenning vanoggend aan ons. En jy sal agterkom, ons staan nooit terug om vir jou regmatig ook op te kom nie. Like Steve of nie, ek voel vir hom. Ek dink hy's 'n ikoon in musiek en 'n ikoon in hierdie land. Maak nie saak wat 'n klere hy aantrek nie. Baie dankie vir julle. Thank you very much. May God bless you in this week, Wednesday night live. I look forward to talking to you, en hopelik
sal ons nou weet waar ons is. Onthou Suid-Afrika nommer 1. Maar God altyd eerste. Remember, our country must come first, but God should remain number 1. Baie lief vir julle. Gaan nou 'n bietjie weer aanhou beklei. My mense sit hier en wag. So ek hoop God se genade kom oor ons. En 'n boodskap vir François. Ek weet jy sit in 'n klein plek. Ek weet jy sit in 'n koue plek. Ek weet jy sit in 'n donker plek. François, hierdie is vir jou. Ek weet nie vir jou dit kan stuur nie. Jy is nie alleen nie. François, jy is nie alleen nie. Om jou is 'n donderende groep wat vir jou bid. Wat aan jou dink. En ek weet dat God se genade jou sal bystaan. Ek was ook al daar, François. Dit is 'n baie alleen plek. Wees sterk, jong man. Wees sterk. Want jy is 'n man. Ten minste weet ek dit. Kyk na jouself, François. Ons gaan fight. Dankie Suid-Afrika, geniet dit. And we'll talk soon. Bye-bye.